welkom terug. Ons gesels oor kinders en technologie. Dit is natuurlijk iets voor allemaal op die oomblik gesels. Janita, wat is die oplossings vir as allemaal nou praat oor ouders wat kinders moet beheer? Ek dink die oplossing is om op te hou kyk na swart en wit, ja of nee, reg of verkeerd, en meer verantwoordelik te neem, jy as ouer, vir jou kind en te besluit oor drie goed. Wat is die inhoud op jou kind se digitale stuk toerusting? Wat is die konteks waarin daardie inhoud gebruik word? En wie is jou kind? Wat het jou kind nodig? Want jy kan nie vir die gesin noodwendige besluit neem nie, maar per kind moet jy. So die verantwoordelikheid is nie op ons kinders om ongemaklik te wees, omdat ons het wegvat nie, maar op ons as ouers om besluit te neem en constant te evalueer saam met technologie en soos wat dit vorder, en dit self te gebruik, sodat ons kan, vir hulle kan leer hoe om dit te gebruik. Dit nie minder te maak en te overregulate nie, maar met verantwoordelikheid en verantwoordbaarheid te kan gebruik. Ja, hierdie type goed veroorsaak natuurlijk konflik, jy weet, maar as ek nou terugdink aan toe ons klein was, was dit waarskynlik, jy mag nie na die partytjie toe gaan nie, nou is dit net, geef my jou iPad. Of die jare anders dra. Ja. Ja, wat ons doen is, ek maak reels, maar ek kom achter, goed ontwikkel ook so vinnig, jy moet weer die reels na een paar maanden, moet jy weer die reels aanpas. Maar ek en bly jy by, Inge? Met die technologie. Ja, en die reels. Met die reels. Ek skryf het neer en dan plak ek het in die kas vast, so dat ons allemaal onthou wat trek ons nou. Soos geen speelikies in die week nie. Ek geef om 15 minuten technologie wanneer hy by die huis kom en dan moet alle huiswerk en alles klaar gedoen wees voordat hy weer na by die skerm mag kom. En dan wat ek probeer doen, is as ek die enige geleentheid om uit die huis uit te kry, weg van skerms af, gebruik ek. Of ons nou gaan stap iwers, en of ons op 'n kamp gaan, en as hy van die kamp afkom, dan pak ons die tent, en dan gaan kamp ons nog een naweek. En ons het 'n reël nog altyd geen technologie op vakanties nie, so dit werk vir my. Enig iets om iets alternatief te gee, wat amper lekkerder is as die technologie. En vir die rest van die tyd probeer ons maar net daai reels. As hy leer, dit is reel, dan beperk dit daarmee konflik. Maar elke keer wanneer die reels verander, is dan natuurlijk 'n paar dae van 'n bietjie dikbek. Nou, as jylle gaan kamp, vat jy bijvoorbeeld 'n voelboek. Jy gaan nou nie 'n foon vat met 'n voelboek app nie. Nee, glad nie. Ja, nee. Ons het, jy weet, en ons gaan Wildtuin toe, dan het ons nou maar nie, wat het ons gesien in die Wildtuin op Facebook nie. Ons kyk maar vir die venster uit. Luister na die ouwe hoorbeelde. Maar jy beheer toch die inlichting, of jy toegang tot sy inlichting? Wat ek geleer het, vooral met die WhatsApp, jy weet, en ek dink sociale media later, ek het vir hom gesê, jy kan jou foon gebruik, solank ek toegang het tot jou foon, ek wil weet wat jou password, en ek gaan kyk. En jy moet ook aanvaard dat die ander kinders van maas ook kyk, en vooral wat jy weet, die skoolhoof ook. Jy weet, so, en niks wat jy daar sê, en dit is nie omdat ek wil kyk wat jy in jou lewe doen nie, dit is omdat ek jou wil veilig hou, en seker maak dat jy nie iets onbesonde doen nie, of om vir jou raad te gee wanneer het nodig is, en om seker te maak dat daar nie slegte mense is wat by jou probeer uitkom nie. En daar was al geleenthede waar ek moes, jy weet, sê, ek het nou dit gesien, en dit het my ontstel, en ons moes gesprek daar oor hê. Ek wil net een ding sê, Kabaus, op die ou einde, is die verhouding wat jy met jou kind hê, is net soos wat het met my male was, of met my ou male waarschijnlijk was, is dit eindelijk die belangrike ding, want dit is hoe jy hanteer, wanneer daar een probleem is. En dit is, beteken ook een uitdaging, om dit in stand te hou, want dis kom het vir my so belangrijk, is om ander dinge saam met hom te doen. Want die verhouding is op die ouwe in jou vang net, denk ek. Ja, is maar communicatie, nee, Renate, wil jy afsluit oor communicatie, en ek wil ook sommer net vir jou in die opsig vraag, is daar ouwers wat jy dink soms oor reageer? Definitief. Ek dink ons moet ook kinders se privaatheid beskerm. So met ander woorde, ja, ek glo dit moet gemonitor word. Maar dit is my verkeerd as 'n ouer 'n kind se privaat dagboek lees. En ek dink dis waar mense kinders alternatiewe moet gee, waar hulle nog hulle secrets kan hê. Maar hulle moet op 'n plek wees waar dit veilig is en nie in die ruimte daar buite kan land en waar kinders dan met cyberbullying is of hulle self expose nie. So ek dink dis belangrik. En dan staan non-negotiable reels vir my. Soos reels van, daar is nie fone aan tafel nie. En 1 uur voor slaaptyd is daar nie meer 'n skermpie nie. Nie TV nie, nie rekenaar nie, nie selfoon nie. En eintlik geld dit vir volwassenes ook. Ja, absoluut. Baie dankie. Dit was lekker om julle hier te hê. Dit is dan nou die einde van ons gesprek. Ons wil dan ook sommer net sê, prontuit sê vir Pieter Dirk Eys, baie geluk met die Hertsgprys. En oor die technologie gesprek, sê vir ons op ons platforms wat jy dink en hoe jou kinders dit hanteer en waar jy dalk bekommerd is. Of stuur vir ons die e-post na prontuit@aktueel.tv. Dit is nog 'n baie lekker ou tydse manier van kommunikeer, e-post.
Ons sien jou weer volgende week. Lekker bly.